Ja, ons moet die game wen. Ek dink ons kan nog steeds deurgaan as van die spanne ander spanne wen, maar jy wil nie regtig daar bank nie. So ons prepare hierdie week asof dit 'n quarter final basically is en ons moet die game wen. Ja, ons sal eers moet kyk hoe lyk die blad en omstandighede daar, maar een area wat ons op fokus is daai eerste 6. In die laaste wedstryd in die Cobras, ek dink dis waar hulle ons gewen het is in daai eerste 6. Ons het nie goed begin met die bal of met die bat nie, so dis iets waarop ons fokus hierdie week.